Goeienaand. Daar's 'n groepie hier op Facebook. Wat nou sê as hulle aan die grond vat, as hulle die grond oneien, maak hulle oorlog. Dis vir my ironies. Sodra iemand krap daar waar mammon bly, is dit tyd vir oorlog. Dan maak ons oorlog. Intussen tyd vermoor hulle hierdie boerevolkie. Hulle vermoor ons mense. Ons mense. Wat belangrik is om te verstaan is, dit is blanke mense wat vermoor word deur swart mense. Verstaan? Swart terroriste. Dis nie blanke mense wat blanke mense doodmaak nie. Dit is blanke mense wat deur swart terroriste in hierdie land op die plase, in die stede, in hulle motors op die hoofweg vermoor word. Hulle word gebrand met strykysters. Die vrouens word verkrag. Tot 10 swart aanvallers kan een vrou verkrag, een blanke vrou verkrag. Wat word van daai mens? Wat? Hulle sleep hulle agter bakkies, hulle maak hulle met draad vas, hulle steek hulle met messe. Hulle slaan hulle met stompvoorwerpe, slaan hulle ons mense oor die kop dood. Hulle skiet hulle met gewere. Maar nou wil julle oorlog maak oor hulle aan die grond wil vat. Wat 'n geklikheid man. Wat gebeur hier is, die boerevolk moet terugkom na God toe, nie na gekke toe nie. Hier's 'n landbougroepie hier op Facebook. Daar sê hin gek, ons aanbid almal dieselfde algemene God. Hoe onnoosel moet jy wees? Weet jy dan nie dat God sê ons moet 'n heilige lewe lei nie en dat hy ons skepper van hemel en aarde heilig is? Weet jy wat beteken heilig? Dit beteken een kant apart en afgesonder. Nou een kant apart en afgesonder is die teenoorgestelde van algemeen. Die woord algemeen kom van die woord katoliek af, beteken dieselfde ding. Maar julle, die boerevolkie wil ons almagtige heilige Vader algemeen hê. Hulle wil dit doen, hulle werk hom in, hulle wil hom algemeen hê. Nou sê die man hier op Facebook, Uncle Angus, Mr. Buckham, sir, please. Wat 'n geklikheid, man. Het julle nog nie geleer waar Uncle Angus, Mr. Buckham vir julle gebring nie? Hy wil nou 'n miljoen mense by mekaar kry 22 April. Dit gaan nou werk, nê? Hier sou wake up call. God regeer nie oor hierdie land nie, Suid-Afrika. As jy dink hy regeer oor die land, maak jy 'n fout. Want dit staan geskryf, heerlik is waar hy regeer. Hier is absoluut niks heerlik hier nie. As jy heerlikheid hier kry, good luck vir jou. Ek is so bly vir jou. Kom ons kyk hoe lank hou dit dan vir jou. God regeer, sy hand is nie oor hierdie boerevolk nie. Is dit nie tyd dat ons van mekaar moet vra hoekom? Hoekom het God ons verlaat? Kan julle dit nie sien dat hy ons verlaat het nie? Kom ons dit nie agter nie? As 'n boerevolk nie? Ja, ok, ons bid vir reën, dis droog en ons bid vir reën en ons bid vir reën en daar kry ons reën. En wat ons toe kry is te veel reën. Te veel reën. Ander plekke is dit dry as a bone. Maar vra maar enige boer as jou plaas 3 duim onder water lê, is dit baie erger as droogte. As jy op 'n binneband kan roei tussen jou mielies, is jou oes daarmee heen. Dis verby. Ja, wonderlik, die damme is nou vol. Dis fantasties. Nou is die vloede op pad. Dink julle ons skepper is onnoosel? Dat hy nie weet wat is die kapasiteit van die damme nie en hoeveel water die mielies nodig in die veld nodig het nie? Weet hy dit nie? Daar julle nou gebid, almal gebid vir reën, nê? Toe kry ons te veel. Ons Vader werk nie so nie, want hy werk om dit vir ons heerlik te maak hier op aarde nie. Kan ons nie vir mekaar sê, iewers doen ons iets verkeerd?
Kom ons kry daai antwoord. Wat is dit wat ons verkeerd doen? Uncle Angus, Mr. Buckham, sir. Jy is so bekommerd oor die swart vrouens wat verkrag en vermoor word. Gaan sorg lei daar na Talman en los hierdie boere nasie uit, want jy is met nog 'n geklikheid besig. 'n Miljoen mense wil jy by mekaar kry. Uncle Angus, Mr. Buckham, sir. En dan laat jy die mense weer 'n geldjie daar in 'n asblik gooi. En as elkeen net R50 ingooi, is dit R50 miljoen. Dink julle julle gaan dit opgeëet kry daar by Uncle Angus, Mr. Buckham, sir. Hou op met julle geklikheid, hou op met julle belaglikheid en kom terug na God toe. En kom op die knieë as 'n volk, sonder Uncle Angus, en vra vir die Vader om sy woord aan ons bekend te maak, aan ons volk. Laat ons verstaan waaroor dit gaan. Laat ons verstaan waaroor gaan dit as die woord sê God van Jakob, God van Isak, God van Israel. Heilige Skepper van hemel en aarde. Daai heilige Vader wat sy woord nog nooit verander het nie. Van die begin van hierdie heelal tot en met hierdie dag nie. En moenie dink Jesus het sy woord kom verander nie, hoor. Dit het nie gebeur nie. Jesus was hier om vir ons te leer hoe om by God uit te kom. Niks anders nie. En hy het met 'n sekere groep mense gepraat. Wie was die mense? Vind dit uit, lees die Bybel. Vind uit wie was die Kanaaniete en die Moabiete en die res. En daai mense wat verkrag en vermoor word, Uncle Angus, Mr. Buckham sê, het niks met my te doen nie. Het jy hulle verkrag? Het jy hulle vermoor? Gaan gooi jou penins daar in jou blik en gaan sorg hulle uit en help hulle, maar dit het niks met my te doen nie, my vriend. Niks nie. Ek het hulle nie vermoor nie. Ek het nie gesien dat hulle moet verkrag word nie. Of te nagekom word en hoegenaamd nie. As jy het, dan is dit jou besigheid wat na die boodskap luister. Maar hierdie boervolk is nie verantwoordelik vir die moord onder die mense nie. Dis hulle besigheid. Wat van ons van belang is, is die blanke boere wat deur swart mense vermoor word. Dit is waaroor dit gaan. Nou dieselfde springkaan plaag wat oor ons uitgegiet is, moet ons hulle nou by mekaar kry en saam bid. En dan ook bid vir die springkaan wat die veld opvreet. Het julle mal geword? Het die mense van hulle koppe afgegaan? Of is Uncle Angus nou so 'n groot storie in almal se lewens dat dit is nou die nuwe Jesus? Kom ons volg vir Uncle Angus. Die ander opsie is, kom ons gaan ons op ons knieë en ons vra ons Vader asseblief, maak U weer vir ons bekend. Maak U woord vir ons bekend. Geef vir ons wysheid en insig sodat ons kan verstaan wat U vir ons wil sê uit daai boek uit. En laat ons nie ons eie gevolgtrekkings maak nie. Kom ons smeek hierdie wysheid by Hom af en dan sal ons sien wat moet ons doen om terug te kom by die Vader, sodat die Vader sy hand oor ons kan sit. Dit staan geskryf, en as my mense my wette veronagsaam, en hulle sien die verkeerdheid in hulle weë, sal ek hulle van ver af sien aankom, en hulle innig jammer kry, en hulle toestand herstel. Daar's nie 'n quick fix nie. Daar's nie 'n maklike manier nie. Laat ou Angus die line in the sand trek daar, dat Satan kan ophou. Dat die swart mense mekaar vermoor. Dit het met my en jou niks te doen nie. Wat met ons te doen het, is om terug te kom na God toe en God se genade oor ons lewens, oor ons familie, oor ons volk, oor ons land. En as jy dit nie weet nie, die land is deur God vir aan ons gegee. Persent gegee. As jy dit nie weet nie, gaan lees jou geskiedenis aan, sien jy waaroor dit gaan. Kom mense man, kom ons kom by mekaar man. Kom ons gryp asseblief tog nie na strooihalms nie. Na Uncle Angus, Mr. Buckham sir nie. Kom ons kom net terug by God. En ons vra Hom wat wil Hy hê van ons. Dankie.